Ek groet jou, broer en sister, in die sondagmorgen tyd. En ek doen dit in die naam van Jesus die Here en ewige koning. En ek weet dat hy ook jou koning en verlosser is. En daarom die behoefte van my hart om te sê, vrede vir vandag. Spesifiek vir vandag, maar dit beteken nie ook vrede vir al die ander dae in en van jou lewe nie. Het Lompie Montana Poort gemeente dinge soos altyd. Eerste van alles, dankie. Dankie vir u blymoedigheid. En dat ons in geval van swaarmoedigheid die swaar las vir mekaar kan help dra en mekaar se laste ligter maak. Dankie vir elke selfoonnota en oproep en e-pos van bemoediging spesifiek aan my adres gerig. Uitermate dankbaarheid daarvoor. Ek wil ook sê dankie dat u deel is en wil wees van die mooi Montana Poort bruid van Jesus Christus. En toch, jy en ek hoor steeds elke dag, ek het positief getoets en ek of ons isoleer vir soveel of soveel dae. Baie sterkte. En mag ek sê, wees versigtig, is veral in hierdie dae verstandig verantwoordelik. Dankie dat ek jou so ken. En dan mag ek so sê vir die treurendes en die jubelendes sterkte. Vir die treurendes, Koos en Edel Engelbreg en hulle mense, die vanmôre by die Pretoria Oos begrafplaas, as ons Koos se moeder ter ruste lê, elke Montana Poort se sterkte woord. Vir groot mense en kind, sterkte. Vir werkendes en studerendes, sterkte. En dan, as ek van studerendes praat, 'n besondere woord van sterkte aan elke docent en lektor en professor aan tersiêre inrigtinge. Elke dag 'n gespanne situasie by baie van hierdie inrigtinge in ons stad. Vir die bejaardes en almal saam, vreugde in die Here vir julle almal. En dan ook nog net gehou, moenie vergeet nie, die poortpos van, as die Here ons spaar, elke vrydagoggend. Moenie dit mislees nie, maak seker dat jy dit ontvang. As jy dit nie ontvang nie, moenie huiwer om met my te skakel nie. Ek sien toe, dat jy dit in die toekoms wel ontvang. Lieve kind van God, sê saam met my in aanbidding, ons kyk op na die berge. Waar sal ons op vandaan kom? Sê saam, bely saam,
hardop luid: ons hulp is in die naam van die Here, wat die hemel en aarde geskap het. Amen. Wil jy saam met my belydenis van geloof doen? Vanoggend Psalm 9, 2, enkele verse. Strofe 3. Ek wil U God as regter prys. U het die reg aan my bewys. Wie op U steun, die bly behoue. Ek stel in U al my vertroue. Dis God wat oor ons lot besluit. Hy spreek sy oordeel oor ons uit. Oor almal voer die Here regspraak. En hoor, en hy is billik, bely ons in sy uitspraak. En bely ook saam met my, ons kan op U vertrou in nood. Wie by U skuil, word nooit verstoot. Wie na U soek, word nie verlaat nie. Nooit word hy in die steek gelaat nie. Amen, sê ek en jy. En dan neem ons die Here se woord in ons hand om sy wet te hoor, vanoggend uit die Nuwe Testament afgelees, Efesiërs 5, 8b en dan 9 en 10 en ook vers 15 tot en met 17. Efesiërs 5. En ons hou Exodus 20 'n gedagte, en om Christus wil hoor ons: leef dan as mense van die lig. Uit die lig kom alles voort wat goed en reg en waar is. Vra julle voortdurend af of iets vir die Here aanneemlik is. En dan van vers 15, wees baie versigtig hoe jy lewe, nie soos 'n onverstandige mens nie, maar soos 'n verstandige mens. Maak die beste gebruik van elke geleentheid, want ons lewe in 'n goddelose tyd. Moet daarom nie onverstandig optree nie, maar probeer te weet te kom wat die Here wil dat jy moet doen. Ek gaan ons voor in gebed. Vader, so kan ons U noem om Christus wil, en so doen ons van harte ons lewe lank. En dankie, o Heilige Gees, dat U ons lippe salf en dat ons kan bid. Gemeente saam, uniek, knielend, by mekaar. U te dank dat U God is, dat U leef, dat U nooit moeg of mat word nie. Dat U naby is, dat U verstaan, dat U vergewe, dat U ons op koers hou. Dat U die wenstreep bepaal. Hou ons almal vas. U ken ons elkeen by die naam. U ken tyd en omstandigheid.
U is die skepper van hemel en aarde. U is die gewer van lewe in tyd en ewigheid. Goedertierend Vader, hou ons en ons geliefdes vas. Hou die kerk vas. En elke kind van u wat u van harte omhels en deur u gees gedryf geesdriftig lewe in jonkheid of ouderdom, in voorspoed of in teespoed, in inperktyd, wat ook genade tyd is, altyd uit die hand mag lewe. Hoor ons saam, skeld ons skuld ons kwyt. Vader in die hemel, ons bid in die tyd, wagtend op die ewigheid. Amen. Liewe kind van God, blaai in die Here se woord as jy dit op jou skoot by jou het, soos verlede Sondag na Genesis 22. Genesis 22. Onthou jy, Abraham en Isaac op die Moriapad. Genesis 22 en daarna ons fokusverse vanoggend uit Hebreërs hoofstuk 12. Ek lees hierdie verse aan en ek bedien die blye evangelie van hoop en uithou en aanhou aan u met die grootste liefde waaroor ek beskik. Genesis 22 vers 1 tot en met 14. Ruk na die vorige gebeurtenisse het God vir Abraham op die proef gestel en vir hom gesê, Abraham. En hy antwoord, hier is ek. God het vir hom gesê, vat jou seun, jou enigste seun, Isaac wat jy lief het, en gaan na die landstreek Moria toe en offer jou seun as brandoffer daar op een van die berge wat ek vir jou sal aanwys. Vroeg die volgende môre het Abraham 'n donkie opgesaal en hout gekap vir die brandoffer. Hy het 2 slawe saamgevat en ook sy seun Isaac. Toe het hy vertrek na die plek toe wat God vir hom aangewys het. Op die derde dag het Abraham die plek uit die verte gesien. Toe sê hy vir sy slawe, wag hier met die donkie. Ek en my seun gaan daar aanbid, dan kom ons terug na julle toe. Abraham het die hout vir die brandoffer op sy seun Isaac se rug getel en self vuur en 'n mes saamgevat. Terwyl hulle 2 so saamloop, sê Isaac vir sy pa, pa, en Abraham antwoord, ja my seun. Toe vra Isaac, hier is vuur en hout, maar waar is die lam vir die offer? Abraham het geantwoord, my seun, God sal sy eie offerlam voorsien. En onthou jy verlede week, hoe het ons gesê, daarna het hulle 2 saam verder gestap. Saam. En Abraham eensaam. Toe hulle aankom by die plek wat God vir Abraham aangewys het, het Abraham daar 'n altaar gebou.
Hy het die hout reg gesit en sy seun Isak vasgebind en op die altaar neergesit boop die hout. Nie toe Abraham die mes vat om sy seun te slag, roep die engel van die Here uit die hemel om Abraham, Abraham, en hy antwoord, hier is ek. Toe sê God, los jou seun. Moet nie iets aan hom doen nie, nou weet ek dat jy my dien. Jy het nie geweier om jou seun, jou enigste seun aan my te offer nie. Toe Abraham weer kyk, sien hy agter hom 'n skaapram wat aan sy horings in 'n bos vasgevang is. Hy het die ram gaan vat en hom in die plek van sy seun as brandoffer geoffer. Toe noem Abraham die plek, die Here voorsien. Daar word nou nog gesê, op die berg van die Here word voorsien. En dan blaai ons spreekwoordelik na die agterkant van die lewende God se openbaring aan my en jou, Hebreërs 12. Terwyl ons dan so grootskare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat so maklik ons verstrik. En laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop. Die oog gevestig op Jesus, die begin en voleinder van die geloof. Ter wille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur, sonder om vir die skande daarvan terug te deins. En hy sit nou aan die regterkant van die troon van God, hou hom voor oë, wat so 'n vyandige optrede van die sondaars teen hom verdra het. Dan sal jy, broer en suster en kind, nie geestelik moeg word en uitsak nie. Baie spesifiek hierdie woorde. Gedagtig aan Abraham en die Moria-pad. Laat ons die wedloop wat voor ons lê met volharding hardloop. Die tekstema is moenie ophou om aan te hou in hierdie ou lewe. Moenie ophou om aan te hou nie. Liewe Godskind, suster en broer, jong mens en kind, in Jesus Christus, die lewe en die lewe se loop, die lewensloop, ek bedoel die pad van die lewe, ek verwys na die opmerking van die Hebreërs skrywer as hy in vers 1 van hoofstuk 12 sê, laat ons die wedloop wat voor ons lê met volharding hardloop. En jou te neem na verlede sondagse Genesis 22 pad, wat Abraham Moria toe moes aanpak. Onthou jy nog? Die verskriklik onmenslike pad, die bo-menslike lang pad wat Abraham en tyd moes loop en geloop het. Die pad van offer en opoffering. Die pad met slaggate en eindelijk
uiteindelik die pad wat by die slagplek uitkom van sy enigste Isak seun. En daarom het ons verlede Sondag kon fokus op die aller alleen en so pad. Die roete van die lewe. Genesis 22 en Hebreërs 12. Vanoggend aan my en jou met die lewensles ingeskryf. In Genesis 22. Niemand kan namens u Moria toe loop nie. Niemand nie, net u. In Hebreërs 12. Niemand kan namens u die wetloop van die lewe hardloop nie. Een en dieselfde lewenspad les. En moenie skaam wees om te sê ek het lam in die knie geword nie. Moenie skaam wees om dit te sê nie. Sê as jy moet sê ek is poot uit. Skaam is om te sê, die pad is vir my effe moedeloos lank nie. Want, luister saam met my na die energiegewende evangelie verse van Hebreërs 12, 1, 2 en 3. Spits u ore pad langs. Het is bemoedigend. Bemoedigende bemoediging. Iets wat ons almal baie nodig het, nie waar nie. Verse wat nuwe sekerheid en vrymoedigheid en vryheid en blyheid in die lewe inskryf. Dis tekkies vir die teer. As u voet die pad van die lewe moet vat. Of as jy wil, dis die sagte skoene ook vir die harde pad. Hebreërs 12:1 se vers. Die wetloop van u lewe en hou die volgende in gedagte. In die Grieks-Romeinse wêreld was wedstryde baie gewild. Dink aan die bekende Olimpiese Spele, net soos nou die dag se Olimpiese Spele. En ons het gehoor en gelees kwalifiserende tye, wentye, medaljes, goud, silwer, brons, uithou en aanhou. Of uitval. En het was destyds so en op 'n manier ook vandag die oorwinnaar by die spele is as 'n held vereer. Soos
Ons geliefde gouden medaille wenner, ons zwemster, toe juffrou Skoenmaker op die lughawe geland het. En so was ook die atletiek beeld in die Bijbel ook baie gewild. Die doelgerigtheid, ek denk maar aan Filippense 3, 13 en 14, om uithou vermoë van die atleet. Om hier die uithou vermoë te skets, is op meer as een plek deur Paulus naast Filippense 3 op die voorgrond gestel. Hebreërs 12, 1 tot 3, is daarom geen uitzondering en baie belangrijk, die uitputtende karakter van die Hebreërs 12 vers 1, 2 en 3 wetloop, wijs in die richting nie van 'n 100 meter naloop nie, maar dit wijs in die richting van 'n marathon. Het is nie gauw voorbij nie. Dit wys op 'n aanhou en 'n aanhou wedloop. Iets soos die Comrades Marathon. Moeg word. Dus oor 'n lang afstand. Is in die ou lewe meer as net 'n moontlikheid. Dis 'n werklikheid, soos die son wat opkom en ondergaan, dit moet u weet. So werk die lewe. Want dis 'n marathon. Want, as ek twee sleutelbelangrike Hebreërs 12 verswoorde vir die uitlig, sal jy op nuut oor die lewe dink. Nuut te dink oor die ou lewe van ons. En die twee woorde is in die eerste plek wedloop. Wedloop, die Griekse woord, kan jy dit nou glo wat pyn beteken? Daar het jy dit. Die wedloop is 'n pyn. Die wedloop van die lewe. Die wedloop is nie 'n passiewe leksheid nie. En daarom is woord 2 wat ek wil uitlig, namelijk volharding, so belangrik. Volharding. Die Hebreërs tekswoord beteken, hoor baie mooi, 'n aanhoudende begeerte om aan te hou. Iets van moenie ophou aanhou nie, al wil alles in u briek aandraai.
Dis volharding. Volharding is om aan te hou, al sê alles in u, hou op. Stop. Hardloop die wedloop wat voor u lê met volharding, moenie uitsak nie. Want al is die Moria-pad vir u amper te lank en te opdraande en te klipperig marathonpad. Sê, verkondig, leer die teksverse aan die voor- en nakant van die woorde hardloop die wedloop wat voor u lê met volharding vir elke lewensmarathon deelnemer die volgende in die eerste plek. Moenie vergeet nie, u het 'n wolk van getuies rondom u. Ja, u hoor reg, daar is toeskouers op die paviljoen. En hulle is die veterane wat die wedloop reeds voltooi het. En hulle hou die dop en motiveer. Wie is hulle? Dit is die Hebreërs 11 marathonmense wat die wenpaal reeds bereik het. U kan dus ook. En leer hierdie drie verse van Hebreërs 12 ook. In die tweede plek, gooi elke las af, ook die sonde. Die Heere God sê, moenie dat iets die knie halter nie. Letterlik, moenie dat iets aan u vasklou wat swaar aan u hang nie. Moenie alles probeer saamdra nie. Ek dink u weet wat ek bedoel. As die atleet by die wegspringblokke aantree, is dit nie met 'n pak klere in die geval van 'n mansatleet en 'n aantrok in die geval van 'n vroue atleet nie. U verstaan tog. Gooi elke las af. En in die derde plek, dink aan wat voor lê. En wat lê voor? Die wenpaal lê voor. Wat 'n vooruitsig. Die arena van die ewigheid, die stadion van saligheid. Dink aan wat voor lê, want die beste lê nog voor. En nog 'n les uit verse 1, 2 en 3. Marathon mens, hou u oë op Jesus gevestig. Hoekom? Omdat, met heilige respek gesê, hy het vasgebyt en dink daaraan sy vooruitsig. Dit wat vir hom voorgelê was die Golgotha gebeure.
pijn. Van 33 jaar op aarde. Maar hij het niet opgehou om aan te hou nie. Hy het vastgebyt. Ja, sy wenstreep. Nee, dit was niet een streep nie, dit was een kruis. Hy die wetloop voltooi. Hoekom? Om hy nie by Golgotha vir 'n kruis in te wacht. Maar om u in te wachten bij die wenstreep tussen tijd en eeuwigheid, om daar voor u te zeggen die pijn. Want die wetloop is vir ewig voorbij. Hy wag hy in. Om die ewige lewenskroon om die nek te hang. Die goue medalje van die Olympische Spelen, van die leven. Geliefdes, die Moria Marathon, of die Hebreërs wedloop, en die lewe en die lewensbaan waarop jy moet gaan. Nie ophou om aan te hou nie, want ek wil dit sê, ek moet, want na die dag en dae en jare van marathon strydpyn na hierdie lewe sal hy u opneem in goddelike heerlijkheid. Amen. Geliefdes, weer een keer gesê, vrede vir vandag, en ek groet jou tot de volgende keer met die woorde, mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met die wees en met die bly. Amen.